Ek het gehoor koek. Ek dink is raak. Ek is raak. Ja. Vas. Ek steeds ek. Net om die speelveld gelijk te maak, stel Johan sy scope af na 9 by vergroting. Hoe moet ek kom uit? Ja, dit is 3-9 daai. Kan jy teken sien Johan? Die bewe baie minder. Ja, nie wat 9 by is maklik. Ek sien die bewe baie minder.